Okay, mamas en papas, die aktiwiteit wat saam met vandag se les gaan oor die 5 broodjies en 2 visies. Dit gaan nog steeds saam met ons tema behoeftes en begeertes, wat 'n futurepreneurs les is. Hierdie is bietjie 'n bak en brou aktiwiteit, dis 'n behoefte en begeerte les en dis 'n Bybel aktiwiteit. So wat jy kan doen is om of dat die kinders self gewone broodjies smeer en dan 'n tuna slaai te maak sodat hulle self die tomaties sny, self die blokkies kaas sny, die komkommer sny en dan slaai broodjies maak op die 5 broodjies of as jy wil toebroodjies maak as jy ook welkom. Maar saam met dit dan om 'n pak marshmallows byderhand te hê. En dan as die bak en brou aktiwiteit van die tuna slaai, die 2 blikkies tuna en die 5 broodjies nou klaar is, dan vir die kinders die opsie te gee om te kies tussen behoeftes en begeertes. So dit is eintlik nou maar net om dan vir hulle te wys dat dit wat ons nodig het om te lewe is die behoefte. Dit is die brood en die vis. Die begeerte is dit wat lekker is, is dan die marshmallows. En dat behoeftes altyd eerste bevredig moet word. Ons kan nie begeertes kry voordat ons behoeftes nie bevredig is nie. Ons moet eers eet, ons moet eers water drink, ons moet eers asemhaal en ons moet eers veilig in huise bly voordat ons kan sweeties en roomhuis en vakansiehuise en al die lekker goed kry. So dit is die les en die aktiwiteit en die storie vir vandag vir behoeftes en begeertes. Dankie.